Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdag aand. En wat 'n voorreg is dit vir my om hierdie dag saam met julle te kan afsluit in gebed. Ek hoop julle het 'n baie baie lekker dag gehad en julle kon alles doen wat julle moes doen. Kom ons bid lekker saam. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid vir nog 'n dag wat in ons lewens toegevoeg was. Vader, baie baie dankie vir alles wat ons kon uitrig, vir alles wat ons in staat was om te kon doen. Here, so dankie vir al die seëninge wat ons uit U hand uit ontvang. En dankie Here vir die voorsiening in ons lewens. Vader, ons verdien nie wat U vir ons alles mee seën nie. Maar liewe Here, ons weet dis alles uit U genade en daarvoor loof en prys ons U. Here, ek bid vir my boetie en sissa wat vanaand het die voorreg het om 'n nag van rus te betree. Ek bid, liewe Here, skenk asseblief hulle met 'n soete nagrus. Ek bid dat elkeen goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en weer verfris en versterk môre opstaan met nuwe krag. Ek bid vir kalmte oor elkeen wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid, liewe Here, in hulle harte en ook in hulle gedagtes. Here, maak asseblief enige stem wat nie van U af is nie stil in die naam van Jesus. Vader, vir elkeen wat vanaand nagskof werk, ek sê vir U dankie vir hulle bereidwilligheid, vrywilligheid en ook die opofferings wat hulle maak om te kan sorg vir hulle families en so te moet werk in die nag. Here, ek bid om by elke boetie en sissa stil te staan. Versterk hulle vir hierdie nag wat voorlê. Liewe Here, vul vir hulle met insig en met innerlike versterking in Jesus Christus naam. Ek bid ook die hand van beskerming oor elkeen wat vanaand werk. So Here, bid ek ook vir die wat slaap, dat U U hand van bewaking oor hulle sal hou. Asseblief Here. Dit is my gebed vanaand in die kosbare naam van Jesus. Dankie Here. Amen en amen. Julle moet 'n baie baie geseënde aand verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot môre toe. Totsiens julle.